Kyk, ek het van hierdie masjien gehoor. Hy het my toe kom sien en ons het daaroor gesels en ek het baie daarvan gehou. Ek het dit begin gebruik en fantasties. My lewe het, veral in die gesondheid, het wonderbaarlik verander. Jy weet, ek het ook operasies gehad en al so aan en ek het 'n blaasprobleem toe gekry en ek het dit oorkom. Jy weet, ek het al pal begin doek druk. En hier is ek. Ek bring eers nie meer 'n doek saam, want ek kan betyds toilet toe gaan. Dit is opgelos. En dit is, hoe sal ek sê, wonderbaarlik. En daar is ander goedjies ook en tot nou toe gaan dit wonderlik goed. 3, 4 maande terwyl jy slaap. En dis op 8 ure. Jy slaap en die masjien werk vir jou. En ek voel elke dag voel ek beter die volgende oggend in hierdie paar maande wat ek luister. En alles werk. As ek vandag oom se eenheid moet terugkoop vir dieselfde prys waarvoor oom hom gekoop het, sal oom daai geld vat? En sonder 'n masjien wees? Ja. Nee. Nee, definitief. Onskatbare waarde vir my. Want aan my gesondheid wat ek gekry het, geld kan ek nie koop nie. Maar as ek genoeg gehad het, sal ek vir almal gekoop het. Dit kan net goed wees. Natuurlik, mens moet net positief wees, want dit leer jou om positief te wees. As jy positief is, kan jy berge versit, dinge verbeter, sonder medikasie, want alle medisyne het hulle nadele en so, en hier is geen nadele nie. Enige een wat nog nie te doen het hiermee nie, kan julle gerus kontak en hulle sal nooit spyt wees nie, want die masjien se prys kan in jou gesondheid, jy kan dit nie vergelyk nie. As jy daai geld uitlê, dis nie so baie nie. En jou gesondheid, geld kan nie gesondheid koop.